Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se saam wees. Ek dink sommer so aan 'n storie wat iemand vir my vertel het uit hulle familie uit en hoeveel dit eintlik vir my beteken het om dit te hoor. 'n Storie van 'n oupa in hulle familie wat elke dag op sekere plek op die plaas by 'n boom gaan kniel het en voor die Here stil geword het. Maar hy het iets besonders daar gedoen. Hy het almal van sy familie, almal wat deel is van sy familie stamboom, het hy daar aan die Here kom opdra. Ja, mag ons geliefdes, ons kinders, ons eggenote, ons ouers, ons vriende, hulle wat naby aan ons is, ons geliefdes, mag ons hulle aan die Here opdra en mag ons die Here met hulle vertrou. Ek blaai so en dan maak ek my Bybel oop by Handelinge 20 vers 32. Maar nou vertrou ek julle aan God toe, aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ja, mag jy iewers vandag dalk stil word en moeite maak om jou geliefdes ook aan die Here op te dra. Kom ons bid saam. Here ons Here, vandag kom bid ek vir my geliefdes. Ek bid vir hulle wat naby aan my leef. Here, ek bid vir hulle wat my omring. Ek bid vir hulle vir wie ek lief is en wie my liefhet. Ek bid vir hulle wat vir my omgee en vir wie ek omgee. Ek wil hulle graag aan U kom opdra, Here. Ek wil dit ook so bid en vra dat U magtige woord en U genade ook in hulle lewe hulle diep sal raak. Here, ons bid dat dit ook so sal wees dat hulle aan U seëninge ook mag deel. Dit wat U vir al ons gelowiges as erfdeel beloof het. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag dit so wees dat jy vandag in die besonder jou geliefdes aan die Here sal opdra. Mooi bly.